Hi, baie welkom by ons bespreking van vandag se les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal in ons vierde kwartaal by die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons kyk hierdie week na les 2, die dood in 'n sondige wêreld. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 12. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het. Romeine 5 vers 12. Ek lees weer. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgedring het omdat almal gesondig het. Romeine 5 vers 12. Haai, goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by Vrydag 7 Oktober, vra vir bespreking en ons sê weer welkom aan leraar Herman Sutherland wat hierdie week se les saam met ons bespreek. Welkom leraar en baie dankie. Ag, wat 'n voorreg om saam met jou hierdie les te bespreek. Dankie leraar. Ek wil net weer eens baie dankie sê vir elkeen wat inskakel, so getrou elke oggend, wat die duimpjie knoppie druk, die kommentaar en ook hierdie deel met ander. Baie dankie ook vir julle gebede. Hierdie eerste gedeelte in ons Vrydagse les, is 'n paragraaf wat ek nie gaan lees nie, maar ek wil die aanmoedig gaan lees dit gerus. As jy nog nie 'n lesboekie het nie, dis beskikbaar op ons webtuiste, ook in die beskrywing van ons YouTube video hieronder. Op die Facebook video sal ek dit in die beskrywing, in die kommentaar gedeelte ook sit. Die skakel na hierdie lesie toe in PDF vorm waar u dit dan op u foon ook kan deurgaan. En het word ook elke dag hierso op ons Facebook geplaas. Elke dag se les en ons baie dankie ook vir die persoon wat dit vir ons doen. Vir soveel jare al. Mag die Here jou ryklik seën. Dan gaan ons sommer dadelik na ons vrae vir bespreking. Toe ons het 3 vrae leraar Herman. Die eerste ene lees soos volg. Dit sê: Hoe demonstreer Adam en Eva se ondervinding dat God se vergifnis nie noodwendig alle gevolge van sonde omdraai nie? Waarom is dit so 'n belangrike waarheid wat altyd onthou moet word? Wel, in ons les het ons gesien dat alhoewel God die evangelie boodskap aan hulle verkondig het, alhoewel hy hulle vergewe het, het hulle nog steeds die eerste dood in die oë gestaar. Hulle moes nog steeds sien dat wat hulle sonde gedoen het, dat die bome se blare verwelk, die blomme val aan die, van die bome af, die hard gesoeg om aan die lewe te bly nou, moes hulle nog steeds in die oë staar. So dit wil vir ons wys, dat alhoewel ons vergifnis het, is daar nog steeds 'n gevolg van sonde. Ons, tot vandag toe, staar nog steeds daar die eerste dood in die oë, alhoewel ons ons lewe vir Christus gegee het. So dit wys vir ons dat daar is 'n gevolg en as ons gaan dink aan daai gevolg en dit altyd voor oë hou, kan dit 'n motivering wees om eerder nie daai paadjie te stap nie. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Ons bedink aan koning Dawid met Bathsheba waar hy haar gevat het, toe sy 'n man se vrou is, haar man vermoor het. En hy het natuurlik tot bekering gekom en hy het vergifnis ontvang. Maar ten spyte van die feit dat hy vergifnis ontvang het van die Here af, soos Adam en Eva, het hy nog steeds die gevolge, het sy familie die gevolge van daardie sondes wat hy daar gepleeg het, nog steeds gedra. Een is die babietjie wat toe gebore is, is op einde van dag dood, wat een van die gevolge van daai sonde was. So ja, dis 'n baie belangrike punt wat ons moet onthou. Die Here vergewe ons, maar dis nie te sê ons gaan nie meer die gevolge dra van ons dade nie, want dit is 'n baie belangrike leerskool ook vir ons. Die tweede vraag, die boom van kennis van goed en kwaad was die betowerende grondgebied waar Adam en Eva se vyand geskuil het. Wat is sommige betowerende grondgebiede waar ons versoek kan word? Leraar? Ja, dit kan ons sien en ek hou daarvan wat hy sê betowerend, want dit is iets wat jou mislei, iets wat jou 'n rad voor die oë draai. En daar is so baie plekke in hierdie wêreld waar daar betowerende grondgebied is om te sondig. Mens kan maar dink aan groepsdruk by die skool waar dit, hulle vir jou sê, hoorie sa, vat net een trek man, dit is nie so erg nie. En dan trap jy al klaar op daai betowerende gebied. Eintlik om daai tipe vriende te hê is klaar al 'n betowerende gebied. En ja, daar is soveel dinge, pornografie, alkohol misbruik en nie eens gepraat van ander sondes nie. En ja, dit is beter om eerder nie op daardie grondgebied te stap nie. Dan sal jy miskien nie die verleiding ervaar nie. So mens moet jou vriende goed kies, jy moet jou situasies goed kies
om eerder niet in daar die betoverende gebieden rond te wandelen. Amen. As een mens weet van sonde waarmee jy sukkel, waarmee jy stoei, soos alkoholisme, moet nie jou koeldrank gaan koop in die kroeg nie. Moet nie jou koeldrank gaan koop by die borrelstoer nie. Vermy die plekke. Ons moet ons verstand ook gebruik. Derde vraag. Satan probeer om Godse volk te lei, om te glo dat die vereistes van Christus minder streng is as wat hulle eens geglo het, en dat deur meer eenvormig met die wereld te word, hulle 'n groter invloed op die wereldlinge sal uitoefen. Wat moet ons doen, leraar, om nie in hierdie subtiele valstrik te beland nie? Ja, dit is 'n hartseer ding dat mense glo dat die in die Nuwe Testament is God nie meer so streng soos in die Ou Testament nie. Alhoewel ons weet, die Bybel sê, die God wat ons dien is gister, vandag en altyd dieselfde, hy verander nie. Jesus het self gesê, ek het nie gekom om die wet of die profete te ontbind nie, maar ek het gekom om het te vervul, om het hulle volle betekenis te gee. En Jesus self het die wet onderhou toe hy op die aarde was. En ja, dit is 'n gevaarlike gebied en is 'n gevaarlike subtiele gebied om op te wees, om te dink dat God is nie meer so streng nie. Want dan gaan het makkeliker wees om te sê, okay, dit is nie so erg nie, God gaan my in elk geval vergewe. Dit is amper om jou sondes vooruit te beplan. En dit is 'n gevaarlike gebied. Die mens moet oppas om op daardie gebied op te wandel. Amen. En die Bybel praat ook, pas op, dat jy nie saam meegesleep word by die sondes nie. Baie belangrike, mens moet so na as moontlik lewe aan die karakter van Christus. En nie probeer om soos die wereldlinge te word, net om hulle te kan bereik nie. Want ons kan in die gat val en vastgevang word. Die mens bly swak. Ons moet nie, soos wat die vraag 2 ook sê, op het toverende grondgebied onszelf daar so gaan speel nie. Leraar, baie dankie dat leraar hierdie week leraar se insig en bybelkennis met ons gedeel het. Ons was regtig geseën geweest deur leraar se bediening en mag leraar en leraar se vroutjie ryklik geseën wees. Sal leraar vir ons afsluit met gebed asseblief? Kom ons bid saam. Ag Here, ons is so dankbaar dat ons hierdie les kon studeer het. Dankie Heer dat U weer ons verfris het met die waarheid oor die dood, met die waarheid oor sonde en wat sonde doen. Maar Heer, ook is ons dankbaar dat U 'n uitweg gebaan het, dat U die sonde oorwin het op die kruis. Dankie dat U vir ons gesterf het, vir elkeen van ons persoonlik gesterf het op die kruis. Heer, ons sou dit nie self kon doen nie. U het vir ons gedoen wat onmoontlik was vir ons om self te doen. En ons is innig dankbaar daarvoor. Here, mag hierdie lessies wat ons geleer het hierdie week, Here, mag U help dat dit nie net kennis sal wees nie, maar dat dit ook toepassing sal vind in ons lewe. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie leraar. Baie dankie vir elkeen wat saam ons ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.